Gebed van ons harte is dat die Here dan so u nood in hierdie oggend sal beantwoord, dat die Here dan so na die begeerte wat in my en jou hart is, dan so vir ons sal voorsien, dat die Here sal deerdra en dat die Here dan so ryklik ook verheerlik sal word in en deur ons elkeen se lewens. Mag die Here ons elkeen seën terwyl ons hier is, terwyl ons hier genade het en terwyl ons hier voorreg het om ook hier saam in sy huis te vergader. Nou vandag, voordat ons nog kom by die afkondigings, Is dit nou Moedersdag vandag? So baie baie geluk aan al die moeders. As dit werk in hele huisies soos wat dit in ons huis werk. Moeders, ek hoop julle het vir julleself mooi persente gekoop. Uh, hulle het dit vir julle mooi. Die kinders het dit dan ten minste toegedraai, maar baie geluk moeders. Moeder was ver oggend baie vras vir die mooi stelletjie wintersnagklere wat sy self gaan koop het en wat die kinders net pragtig toegedraai het. So baie geluk aan elke moeder. Hier voor is nou geskenktjies en alles voorberei. Maar ek sê net solank die geskenktjies is net die wat opgerol is, dis 'n gehekelde waslappie. Ehm um, as van die kinders of van die vaders persentjies vergeet het, hier is nou dekorasie rondom dit. So jy kan met Renai onderhandel. Renai skyt haar kop. Dit is goetes wat hulle nou maar net gebring het net om dit mooi te maak vir die tafel, maar dis eiwonprodukte en dit word homste nou maar verkoop so jy kan onderhandel met Renai. As enige een van julle geskenktjies vergeet het, anders sal die kerk julle uithelp met 'n geheikelde waslap. Maar voordat ons nou verder gaan, ons wil net eers vir wondergeleentheid gee en hy gaan dan net vir ons ietsie voorhou vir al die moeders hier in ons gemeente. Ja. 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 Okay. Wat is 'n ma? Ma's is baie mooi. Hulle verf op hulle gesigte. Ma's lees vir ons stories. Ma sê altyd, kinders is vuil en moet was en bad. Hulle maak groente vir kos. Ma's Ma's moet slim wees want ons juffrou's weet nie wat ons alles moet werk nie. Ma's vat kinders skool toe. En sien jou vir ander kinders en tannies. Maas is altyd laat en sê kinders moet dan goghou maak. As jy siek is, dan pas maas jou op. Maas het geld vir tomatiesous en seep en tannepaste en koffie en pap, maar net 'n bietjie geld vir sweets. Maas hou van die winkels Baar mens net die papiertjie teken. Jy hoef nie te betaal nie. Ma sê altyd, hulle is vet as hulle ou klere probeer aantrek. Nuwe klere pas altyd. Dan is hulle maar. Moes gaan eendag in die hemel bly want hulle ken alles van liewe Jesus. Dankie. Die wonderlikheid van 'n ma. Altyd 'n voorreg. Sou ons net geleentheid gee. Ons gaan nou 'n video klippie speel. Maar ons wil nie, ons kan nie vir julle uitdeel nie weens nou al die regulasies en so aan. So as jy hulle maar net in hulle rye geleentheids gekkie, jy kan jou kind stuur of jy kan self kom haal, maar as kom haal jy asseblief ja, vir jou hier voor 'n geskenkie van die gemeente af. Daar is dan verskillende kleure van waslappies ook beskikbaar. So al die ma's kan net vir hier voor 'n persentjie kom haal asseblief. Woensdag. Regnie as da van die goederes nou nie meer hier is nie. Stuur die, die rekening vir die gemeente die CVV fondse kan dit betaal. So, Nog kopie CVV, hulle eie persente weer aan. Baie dankie vir almal, dankie vir julle reëlings vir die susters vir die wyke. Dis altyd vir ons 'n voorreg om as gemeente weer ons gemeente bederf te word. So dankie vir al julle moeite, dankie vir al die reëlings wat getref is om hierdie dag ook dan vir al die mammas spesiaal te maak. Nou ons begin gergwat dan in die volgende aankondigings so ons eerdiens vanoggend en dan vriende word dit nou ouer gewoonte gaan ons dit opneem en dan word dit teen 16:00 vanaand dan sal ons net vir u die skakel aanstuur en dan kan u dit op die gemeente se Facebook so deurkyk of u kan dit direk op ons gemeente se YouTube kanaal kan u dit dan gaan volg. Woensdag aand, uh, woensdagoggend verskoon CVV biduur 4:09 aan huis van Anita Brinkman en dan donderdag aand het ons ons hemelvaartgeleentheid. So daar's nie Woensdagaand te bid hier nie, maar daar's donderdagavond is dit die hemelvaart van die Here wat ons gedenk, wat ons dan saam hier by die gemeente gaan wees om 7:30 die aand dan. Saterdagoggend kinderbediening vergadering om 10:00 by die pastorie. En dan tot van eers komende Sondag tot en met die 19de het ons ons Pinksterdienste in ons gemeente waaroor ons dan spesifiek gaan werk en gaan praat oor die werking van die Here in ons huwelike oor hoe die Here betrokke wil wees en hoe die Here ook dan so gesien wil word via ons huwelike in sy beeld dan wat daardeur dan geskei moet word. So help ons dan so bid saam met ons en soos wat ek laas Sondag gesê het, ek waarskynlik nou al reeds die Woensdag die 19e gaan ons vir julle elkeen 'n geleentheid gee waarby ons dan ook ons huweliksbeloftes gaan weer gaan hernu teenoor mekaar. So ek wil nie hê iemand moet omkant gevang word Woensdag aand en nou moet ek maar opstaan omdat die dominee nou sê ons gaan dit nou doen en ek voel nou te sleg en iemand gaan nou sien nie. So ek waarskynlik nou al reeds, brei jou hart daarvoor voor. Bid saam met ons daarvoor dat dit regtig waar 'n begeerte in jou hart sal wees om dan hierdie geleentheid te gebruik om meer te leer van die huwelik. So of jy nou getroud is of nie getroud is nie, of jy nog gaan trou of jy nou getroud was. Maak nie jou saak hoe nie. Ons bid vir mekaar daarvoor, maar kom ons hoor die werking van die Here die uitstonding van die Heilige Gees juis in die werking dan die funksionering hoe ons huwelike moet wees. So bid saam met ons daarvoor. Ek kan selfie wees, ek het nie huweliksprobleme op hierdie stande wat ek van weet nie. So ek self gaan ook hier wees. Nou vra my vrou my, nou hoe gaan hierdie huweliksbelofte nou werk? Toe sê ek nie jy sal dan seker maar saam met my voor moet staan of iets, ek weet nie, nie. Want anders dan gaan ek vir almal die huweliksbeloftes net vra en ek kan dit ook nou nie kan maak nie. Toe sê ek daai geleentheid kan jy maar saam met my voor staan en dan sal ek dit ook so teenoor jou weer maak. So, 'n heerlike geleentheid wat ons dan saam dan net die Here kan eer vir die voorreg ook vir ons huwelike wat die Here vir ons gee. Nou vriende, ons het beplan met uh, uh, vir die Pinkstertyd vir die maandag, dinsdag en die woensdae aande waar ons nou ouer gewoonte ietsie te ete wil aanbied, 'n sop of 'n broodjie of wat ook al die geval mag wees. Maar ons is regtig waar bekommerd oor die COVID-gevalle op hierdie stadium in die Vaal driehoek. Wat dit nou die meeste in die land is. Ons het gisteraand vinnige gesprekke op die kerkraad se groep gehad oor moet ons nie eerder die kerk toe maak nie. Hoe moet ons ons gemeente help om veilig te wees? Die COVID wat daar is in ons gemeente kom nie uit die gemeente uit nie. Al die persone het ons nou vinnig gekyk wie nou siek is op hierdie stadium. Uh is nie in die gemeente gewees toe hulle siek geword het nie. So ons bid nog steeds vir ons gemeente. Ons wil nie onverantwoordelik wees nie. So behou asseblief die afstande sal ons soos hier besluit gaan staan. Kyk maar net na die afstande, kyk maar net na die regulasies. Ek is nie 'n polisie manie. Ek gaan nie van persoon tot persoon loop en sê broer, suster, so pas dit net self toe ter wille van jouself en ter wille van die om jou. Laat ons net veilig sal wees asseblief. So daarom gaan ons nou nie in die week van die Pinkster gaan ons nou nie etes kan bedien nie sodat ons daarom nou net nie daardie blootstelling ook hoef te gee nie. Stou daar Weder inperkingstyd kom waar die skole toegemaak word, waar daar weer werksinperkings en in so meer is, dan sal ons ander aksies neem in ons gemeente. Maar ons geen doel om die gemeente toe te maak of om dienste hier te stop as die skole oop is, as die werkplekke oop is, as die hele dorp oop is nie. So dan is jy in elk geval aan aanraak met almal en hier in die gemeente is jy 'n uur, uur en 'n half miskien betrokke. So help ons asseblief daarmee, wees asseblief veilig, sanitiseer asseblief heeltyd as jy inkom of uitgaan. Wie is nie veilig asbief ons vra baie baie mooi daarvoor. Dan die 23ste Pinkster Sondag is ons nogmaal geleentheid en dan ook ons katkesante wat ons dan gaan voorstel met hierdie geleentheid. En dan die 29ste Mei bied die CVV 'n koop en loop geleentheid aan. Dit is koeke en soetgoed wat hulle gaan verkoop, maar dit gaan nou maar net jy koop en dan loop jy nou maar weer. So dan geniet jy dit saam met vriende en familie. So ek hou van sekere 'n koekie en tarter en so meer. So ek sal sê by watter sal ek gaan kuier na die tyd. As jy dan kuier mense wil hê om te help om die koek of die tært op te eet. Ek is baie lief vir appeltert. So wie ook al die appeltert gaan erf, ek gaan kom kuier na die tyd. Dan kan ek by julle kom help om die appeltert op te eet. So as jy huisbesoek wil hê, koop die appeltert. Ek sal beslis daarvoor gaan. So geniet saam met ons die geleentheid en ondersteun die geleentheid en nooi van jou vriende dat hulle by jou kan kom kuier by die huis en dat ons dan saam ook as gemeente op so 'n manier bietjie interaksie met mekaar kan hê. Baie baie dankie vriende. Vriende, die volgende skyfie is nou een van die moeilikes voorond. Ek net eens asemhaal. Kom ons staan vir 'n oomblik net van stilte. Hereba baie dankie. Wie u genade. Dankie Here vir u liefde. Dankie Here vir u inwerking in ons lewens. Here u het die lewe gegee. Here dit het u behaag om 'n lewe te neem. En Here ons as mens weet. Here dat dit baie mooi baie heerliker is daar by u in die heerlikheid van die hemel. Maar Here ons as mens is hartseer. As daarvan ons mense is wat heen gaan. Daarom Here wil ons kom bid en vra dat U ons sal deurdra. Here dat U ons besonder sal vertroos in hierdie week wat voorlê en Here dat U genade oor ons sal wees. Laat ons dan so Here vir U kan dankie sê vir die lewe wat U gegee het. So baie herinneringe Here. En daarom Here, dankie dat ons kan weet dat nou hierdie tannie daar by U aan U sy is en Here dat hy geen pyn en geen ongemak het nie. En dat jy ook dan so, Here, sy gesin sal vertroos. Seën Here, oordek met u liefde en Here gee dat ons net u naam sal verheerlik. Amen. Baie dankie vriende, kan weer hierdie stilte inneem. Soos jy dan nou al gehoor het, Derietjie het Vrydagmiddag is hy oorlede aan COVID. 'n Jare rukkie wat hy siek was by die huis wat hy toe oorgeplaas geneem is na een hospitaal, oorgeplaas is na 'n ander hospitaal. Verskillende behandelings probeer, verskillende dinge probeer, maar die COVID het bloedlongte veroorsaak en dit het deur sy longe en deur van die organe en dit het toe later het dit nou sy lewe geëis. Maar nog steeds is dit die wil van die Here gewees. Die tyd en die datum wat die Here hom kom haal het en daarom eer ons die Here ook daarvoor. Soos wat daar nou beplan is min of meer is dit hierdie se begrafnis die komende Vrydag. Dis nou nog nie vas nie. Ons weet nog nie die tyd nie. Ons ons nog nie seker of dit Vrydag gaan wees nie, maar dis beplanning daarvoor. So ons wil vra maar vriende as jy dan ook wil kom, hoor maar net asseblief by die familie. Dis nou maar 'n moeilike geleentheid omdat daar baie groot beperkings is op 'n begrafnis. Daar word net 100 mense toegelaat by 'n begrafnisgeleentheid. So dit is nou maar baie uitdagings e wat daar gaan wees vir die familie oor watter familie kan kom. So ons as gemeente wil ook baie graag kom. So, gee maar net geleentheid dat die familie net eers bespreek en dan sal ons net hoor hoeveel plek is daar nog beskikbaar dan vir die familie of uh, vir ons as gemeente om ook by te woon. Maar ons wil graag vra. As jy graag wil kom, as die gemeente vol is, dan sit ons buite ook. Buite is daar nog opsies wat ons kan uitvoer wat ons dan strode daar ook kan neersit as jy laaste eer betoning so wil bewys, ook aan Didi. Maar ons nooi elkeen aan. As jy graag wil kom, jy is welkom. Ons sal dan net van ons gemeente, ek gaan nou nie laat van die familie byte sit nie. Maar gemeente vrymoedigheid dan vir die gemeente vra dat as ons te veel is dat ons dan buite net 'n sitplekkie sal inneem om vir die familiegelede te gee om nie binne in die gebou te wees. So baie dankie. As daar nog iemand is wat bydraes wil maak tot die begrafnisfonds. U is altyd welkom. U kan dit oorbetaal in die gemeente se rekening of op 'n koevertjie kan jy dit net in die in die gemeente kas plaas. En dan net begrafnisfonds noem. Die susters het 'n begrafnisfonds wat ons dan gewoonlik dan soort van familie help ook in hierdie tyd. So baie dankie ook. Dis inderdaad reeds gereël met baie van die susters om dan so vir die familie 'n eetding of vir eet te elke dag te neem. So ons waardeer elke persoon wat uit hulle sak uit iets doen vir die gemeen, vir die vir die uh, familie op hierdie stadium in hulle tyd van rou. Baie baie dankie. Bid saam met ons vir die familie dat die Here sal deurdra moeilike omstandighede maar baie reëlings en baie dinge wat hulle nou gaan deurgaan as gesin, sodat die Here ook hulle sal seën daarin. Baie baie dankie vriende. Dan vra ons ook voorbidding. Die gebedsbak, elke gebedsversoek in ons gebedsbak, laat ons saam sal bid daarvoor. Ons bid vir ons gesinne, ons bid vir ons huwelike, ons bid vir ons kinders, ons bid vir die COVID-19 uitdagings, ons bid vir Sasol en al die werknemers. Ons bid in besonder aan ook vir Wanda van Jou. Sy het ook siek geraak intussen. Sy was by die Kweekskool. Haar ja, kinders op Kweekskool is ook nou in in isolasie op Kweekskool terwyl hulle ook siek is. So bid asseblief vir Wanda, Pieter, soek ook saam met haar en Roan, almal is by die huis. Almal is nou maar in isolasie want daar is siek. Uh, ek het nou nie vanoggend weer gisteroggend het ons nou met Wanda gepraat. Toe sê sy Vrydag aand kon sy glad nie slaap nie. Sy het regop probeer sit en slaap omdat sy nie asem gehaal kry nie en sy het al asemhalingsprobleme, sy het longprobleme, sy was al byna dood as gevolg van haar longprobleme. So bid asseblief ernstig vir Wanda. Sy is nog by die huis. Dit gaan nog redelik goed met haar op hierdie stadium, maar ons vra dat julle alkeen dan saam met ons sal bid dan, ook om besonder dat die Here sal deurdra daar. Dan Jan en Kobie het looi. Hulle is goed op pad na die pad van herstel. Eh uh, Kobie is reeds in die week al vroeër ontslaan. Jan is ook nou ontslaan en tussen. Jan klink beter. Ek het vroeër met hom gepraat. Toe sê ek vir hom ek dink jy moet nog eers in die hospitaal bly. Want toe kry hy die daai diep stem en daai hoor jy sommer hy is siek. Maar dit gaan baie beter. Hy klink al baie beter. Hulle is by die huis waar hy aansterk. So bid asseblief vir hulle ook as gesin terwyl hulle ook in isolasie is. Jan sê vir my die kinders kom laai maar want ek vra as daar iets wat jy nodig het, iets wat ek vir julle oor hier kan gooi want ek gaan die check by naby jou kom. He. Maar nou sê nee, die kinders bring maar gewoonlik vir hulle ietsie en dan sit hulle by die hek en dan maak hulle maar die venster oop en hulle skree hulle se oor mekaar. Ek sê vir hom ek's baie bliks nie jou bure nie. Want elke keer as daar iemand kom, dan staan die bure in die pad of kuier mense en hulle staan in die huis en dan het hulle nou so lank afstand gesprek met mekaar. So dit is nou al die uitdagings so dat ons mekaar netjie net moet aansteek nie. Maar bid asseblief vir hulle ook. Bid asseblief my vrou, Felisinda. Die Here is goed vir ons. Ons is ook maar bekommerd oor blootstelling aangesien sy haar immuunstelsel nie baie goed is op hierdie stadium nie. Ek bid maar laat sy ook net gesond sal bly en laat die Here sal deerdra. Ook Rosaanstein na kortesoonbehandeling. Ons bid dat die Here dan so daardie medisyne, medikasie sal gebruik en laat hy ook jou liggaam sal aanraak en sal versterk. Laat jy ook weer mooi reg sal kan loop en laat alles wat jy begeer in jou hart ook waar sal word. Baie baie sterkte. Dan oom Gerry Oosthuizen met sy uitdagings, met sy been wat hy verloor het en dan ook vir oom Johan en tannie Jenny Streder wat vanoggend hier is. Baie baie bly daaroor ook en ons bid ook saam met julle vir volkomme genesing. Om Johan met miskien net 'n baadjie begin aantrek, tannie Jenny ook. Dit help. <laughs> dan die verjaarsdae in die week wat voor lê, baie baie geluk met elke verjaarsdag. Besalmo 29:11 sê die Here sal sy volk sterk te gee. Die Here sal sy volk seën met vrede. Vandag verjaardan Rita Brinkman, dan 12de Woensdag verjaar ek self en dan die 13de verjaar Roolien Green. Baie baie geluk met die verjaarsdae. Mag die Here seën, mag die Here vir jou sterk te wees en mag die Here jou besonderlik sien, Rulie, terwyl jy opvolg het hier is baie baie geluk met die verjaarsdag. Ons gaan net so bly staan en bid ons saam. Here, dankie vir u genade. Dankie Here vir u liefde. Dankie Here vir u inwerking. Here, vir u bemoeienis met ons as mens. Here, dankie dat u ons hart se erken. Here dankie dat u dan so Here in liefde ons kom vertroos. Here dat u ons kom help, dat u ons kom versterk. En Here gee, terwyl ons hier die as gemeente same, Here die foreg wat ons het daarvoor. Here help ons dat ons sal bewus wees van u teenwoordigheid. Dat ons Here terwyl ons u nodig het, Here dat ons ons hand sal uitsteek en laat ons Here die soem van die kleed sal aanraak. Daarom Here, ons het 'n verwagting. Here, ons het 'n hoop, ons het 'n nood. Here, ons het 'n smeekening dat U sal werk. Dat U Here ons lewens sal aanraak. Dat U Here ons dan so Here meer en meer 'n klop van U hart sal gee. Dat ons meer en meer Here sal lewe soos wat U wil hê ons moet leef. Dat ons Here dan so ons hele bestaan aan U sal wy. Daarom Here, hoor ons smeking in hierdie oggend. Hoor ons roep na U, Here. En Here, U beloof, U is hier teenwoordig. Daarom Here, oop en ons oë. Oop en ons harte, Here, dat ons U sal gewaar, dat ons Here sal bewus wees en Here dat ons sal aan so ontvanklik sal wees vir U. Here, ons slaand so op na die berge, want waar ons hoop vandaan kom? Ons hulp Here is van U alleen wat hemel en aarde vir ons gemaak het. Gemeente genade, barmhartigheid en vrede word hy geskenk van God ons Vader en Jesus Christus ons Here deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Baie baie dankie vriende. Vriende, vooroggend is dan nou die laaste geleentheid wat ons dan nou weer kom stil staan by Johannes hoofstuk 10 wat nou juist gaan oor die tipe wat die Here vir ons gee van die goeie herder en dan die kudde van die Here en dan die versorging en die bemoeienis wat die Here met ons wil maak. Nou die evangelie van Johannes is 'n baie baie unieke evangelie wat die Here vir ons dan so gegee het wat vir ons opgeteken is. Die evangelie van Johannes verduidelik vir ons dat Jesus Christus seun van God is, maar dat hy God self ook is. Met ander woorde, daar is geen beperkings nie, geen tekortkominge nie. Die Here kan in elke behoefte wat daar is, kan die Here voorsien want Jesus Christus self ook is almagtig en hy begeer om betrokke te wees in ons elkeen se lewens. Paar unieke verhale wat net opgeteken is in die Evangelie van Johannes, die Samaritaanse vrou dan die water wat in wyn verander is by die bruilof te Kana en dan ook Lazarus wat uit die dood uit opgewek is net 'n paar van die unieke geleenthede wat ons vind in die evangelie van Johannes en dan ook die die besondere ego eimi die ek ek is uitsprake waar die Here dan so my nood kom beantwoord my spesifieke nood en die Here sê nie net ek het vir u antwoord nie die Here kom sê vir ons ek is vir jou die antwoord sowat ook al my nood is, wat ook al my uitdagings en my harte is, die Here is vir my die antwoord. Nou vriende, ons is mal maar baie hartseer oor hierdiek se heen gaan. Maar elkeen van ons sit ook hier met 'n ander hartseer, met 'n ander uitdaging, met 'n ander probleem. Baie van julle se uitdagings weet ek van. Baie se weet ek nie van nie. Maar dis nie ter sprake nie. Jy weet daarvan. En jy besef die volle som van jou probleme wat jy ervaar. Van die uitdagings van van dit wat jou seer is. Ons het nou gepraat oor Jesus is die deur met ons eerste boodskap van hierdie 3 van Johannes 10. En as jy nou jy stil gestaan, weet die volgende skeufie Martin. Ons nou jy stil gestaan daarbye dat Jesus is die deur van die van die stal of die kraal. Dat Jesus nie net die die ek wil nou sê die planke is, die die struktuur is nie. Maar 'n deur moet wat planke is, moet nogself weer iets anders of vir iemand anders te oopgemaak word. Maar Jesus sê ek is ek ek is die deur. Eenvoudige egoue uitsprake. Etens die ek is dit wat vir jou toegang gee. En nou moet ons ons voorstel Jesus wat hierdie deur is en wat my lewe aanskou wat uit mekaar het val wat so graag vir my wil toegang gee tot sy kudde, tot sy kraal, tot sy beskerming. En dit is die uitnodiging wat die Here vir ons kom gee. Die Here doen mos nie om in te kom nie. Maar die Here smeek ons om dan daardie besluit te maak om daardie uitnodiging van die Here dan aan te neem. Jesus is die enigste deur. Daar is geen ander buite hom nie. En dan vir my wats my uitgestaan het met die eerste boodskap is Jesus is die deur tot wyding. Vir, vir my net as skaapie sou gedink het ek wil baie graag binne in die kraal wees. Ek wil baie graag binne in die stal wees want ons mire daar's een ingang soos wat die Here verduidelik. So die beskerming is volkome, die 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 versorging is daar. Maar nou sê die Here vir ons in Johannes 10, hy is vir ons die deur ook tot weiding. So ek kom in en ek word gered, ek erf die ewige lewe, maar nou sê die Here, ek moet saam met hom dan op uitgaan die in die oop wye wêreld in sodat daar vir my weiding kan wees. Sy doel op my voedsel kan wees sodat ek en jy as kind van God 'n verskil kan gemaak in die wêreld daar buite. Sodat ek en jy vir hulle kan wys: Jesus woon in my. Die tweede boodskap wat ons met mekaar gedeel het, was oor die goeie herder. Die goeie herder wat sy lewe gee vir sy skape. Soos wat ek verduidelik het, dis nie net Jesus het vir ons gesterf aan die kruis. En nou kan ek voortlewe. Ek wil sê amper soos uh, ek het dit verduidelik met iemand wat voor iemand anders te inspring wat nou geskied word en nou word ek noodlottig gewond en die ander persoon kan nou lewe omdat ek gesterf het nie. Dis nie die gedagte hier nie. Dit wat die Here vir ons hier sê is hy gee sy lewe. En ek wil amper sê dit is so 'n hartoorplanting. Soos ek gee my hart sodat my hart in jou hart wat nie meer wou werk nie kan voortlewe soos meer as net ek gee my lewe ek gee aan jou die reg om verder te kan lewe en dit is wat die Here vir ons kom doen dit is wat die goeie herder vir ons kom doen hy gee sy lewe sodat ek en jy dit kan voortset die goeie herder is nie 'n huurling nie die goeie herder weeg nie op wat is die koste van my lewe teenoor wat hy moes opoffer nie Om voorwaardelik het Jesus vir my en vir jou gesterf aan die kruis. So laat volkome voldoening vir ons sondes kan wees. Dit is lêstaai. Dit is volbring. Het die Here vir ons aan die kruis gesê. So laat my volkome gesondmaking, volkome vergifnis kan wees. En nou kom ons by my en jou verantwoordelikheid. Die goeie herder ken sy eie. Dit gee my gemoedsrus as ek weet die Here ken my volkome Die Here weet my begeertes. Die woord sê die Here weet selfs wat ek wil vra nog voor ek dit gevra het. Gevraad, dit gee my gemoedsrus en ek's baie bly my herder maak so intense bemoeienis met my. Maar dan gee hy vir my die verantwoordelikheid en hy sê en word deur my eie geken. So met ander woorde, ek en jy het ook 'n verantwoordelikheid as kind van God om God te leer ken. Die hele probleem is as ek nie God in daardie mate ken in my lewe nie. Dan twyfel ek elke keer as daar 'n dal van doodskare weer in my lewe opdaag. Elke keer as daar 'n probleem is, elke keer is daar iets is wat my wat my vreugde wil steel. Enige iets wat oor my pad kom, dan wil ek God se bestaan bevraagteken. Dan wil ek vra, "Waar is die Here?" Maar die hele probleem is, dis nie God nie. En dis nie in die mate wat hy my ken nie. Dis die mate wat ek hom ken, wat ek hom vertrou, wat ek op hom staat maak. En dan dit waarna ons uitsien, die goeie herder versamel sy skape in een kudde. Alle volke, nasies en tale wat hom aangeneem het, kom maak hy bymekaar. En dis waarna ons uitsien om eendags saam in heerlikheid in die hemel te wees. So kom ons die hele oggend se boodskap dan net mekaar. Johannes 10 soos beloof, ons gaan lees vanaf vers 22 net tot en met vers 30. Johannes 10 vanaf vers 22 lees ons saam. In dit was die fees van die tempelwyding in Jerusalem en dit was winter. En Jesus het in die tempel gewandel in die pilaargang van Salomo. En die Jode het hom omring en vir hom gesê: "Hoe lank hou u ons in onsekerheid? As u die Christus is, sê dit vir ons ronduit." Jesus antwoord hulle: "Ek het dit vir julle gesê. En julle glo nie. Die Werke wat ek doen in die naam van my Vader, die getuig van my. Maar julle glo nie, want julle is nie van my skape nie. Soos ek vir julle gesê het, my skape luister na my stem en ek ken hulle en hulle volg my. En ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie en niemand sal hulle uit my hand ruk nie. My Vader wat hulle aan my gekry het, is groter as almal en niemand kan hulle uit die hand van my vader ruk nie. En dan vers 30: Ek en die Vader is een. Ons lees net tot daar uit die inspirerende woord van die Here. Nou daar was 'n man in die geskiedenis met die naam van Antioogus Epifanes. En hy was 'n gehate man onder die Jode gewees. Dit het bekend geword daar was 'n gerug vertel in Jeruselem dat Antioogus Epifanes oorlede is en die jode het hulle verheug daarin dat hierdie groot uh, vyand van hulle hele volk uiteindelik oorlede is maar antiochus epiphanes was nie oorlede gewees nie hy was op daardie stadium ween agtig in egipte gewees enait hierdie gerugte aangaande sy dood ge gehoor en hy het so kwaad geword vir die Jode dat hulle durf dink ek dat hy heen gegaan het dat hy opgerig het met sy manskappe hy het Jeruselem aangeval hy het nagenoeg 40000 van die Jode breed doodgemaak en nog meer het hy weggevoer en hulle verkoop as slawe Antiochus Epiphanes het met hierdie inneming van Jeruselem het hy 'n vark sog geneem en hy het hom op die altaar by die tempel gaan offer En nadat dit geoffer is, het hy die as van die vark geneem en dit die hele tempel daarmee gaan besprinkel, gaan verontreinig. Na hierdie gebeure het alle aktiwiteite by die tempel gestaak vir nagenoeg 3 jaar. Geen tempelweiding, geen offers wat verder gebring is nie, geen kerk waartoe kon gekom word nie. Dit laat mense baie dink aan COVID tyd, waar die kerk se deure gesluit is. Maar antigogiese Pifanes het die kerk, die tempel rein verontreinig. Judas Maccabeus, nie Judas Iskariot nie, Judas Maccabeus het ingegryp later en hy het die tempel weer gereinig en skoongemaak en die tempeldiens is toe na sy pogings, na alles wat hy daar gedoen het, is dit weer hervat. Ter herdenking daarvan van die opening weer en die begin weer en die inneming van die tempel en die gebruike wat daar rondom is, was die fees van die tempelwyding gehou gewees. Nou dit is nou hier waar Jesus Christus nou is. Vers 22 waar ons begin net en dit was die fees van die tempelwyding in Jerusalem en dit was winter. Die geleentheid waar dit Jesus ook dan meegemaak het en waar hy dan saam hierdie tempelwydingsfees bygewoon het waar hulle almal dan so verheug was oor die herstel wat haar in die tempel gekom het. Die gedeelte sê vir ons dit was winter en ek wil my voorstel dit was nou amper van die 'n uh, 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 skrywer sê dit is maar amper soos die Kaapse weer as dit winter is is dit reënryk en dit skouerig en Jesus het in die op buite op die stoep gestaan en hy was bietjie alleen en hy het so oor die hele tempel area het hy sy oog laat gaan maar dan vers 24 lees ons die Jode het hom omring en vir hom gesê hoe lank hou u ons in onsekerheid As u die Christus is, sê dit vir ons rondheid. Maar nou hoor Jesus se antwoord. As u die Christus is, hoe lank wil u ons in donkerheid hou? Daarom as u die Christus is, sê dit vir ons rondheid. En Jesus se antwoord is amper vir my in 'n vorm van 'n aanklag. Onthou nou hierdie aanklag En hierdie antwoord wat Jesus gee, sê net rondom in teenoor hierdie Jode wat hom nou kom konfronteer. En dit is nie kinders van die Here, dis nie gelowiges gewees nie. Maar ek wou juist nou ver oggend wil ek bietjie hieroor gesels terwyl ons nog gaan praat oor die beveiliging van die kudde, oor hoe maklik ek as kind van God waar is die Here? Here kom wys my u teenwoordigheid. Here kom wys my die antwoorde. Hoe maklik ons op 'n plek van moedeloosheid, van daar is nie meer hoop kan kom nie. Jesus sê vir hulle die aandlag vers 25 en 26. Jesus antwoord hulle: Ek het dit vir julle gesê en julle glo nie. Die werke wat ek doen in die naam van my Vader, die getuig van my, daar's bewyse. Maar julle glo nie. En dan sê hy maar julle is nie van my skaape nie. En dis nou van toepassing, julle is nie my kinders nie. Maar vandag praat ons met ons as kinders van die Here. As mense wat bely dat ek kind van God is. Mense wat bely ons voorgeskrewe boodskappe wat sê dat die herder ken my. En danlik antwoord ek dan en ek ken die herder. So maklik sê ons maar Here Waar is u? Dit terwyl die Here dan so vir ons baie werke doen. Terwyl die Here so baie getuienisse gee in ons lewens, maar ons sukkel om te glo. Die beveiliging van die kudde waar ons wil gesels. En ons net hoofsaaklik twee gedagtes wat ek met u wil deel. Die beveiliging van die kudde praat vir my van ons verhouding met die Here vers 27 sê my skape luister na my stem en ek ken hulle en hulle volg my om hierdie beveiliging van die kudde te ervaar om dan so te kan sê die Here is my herder niks van my ontbreek nie hy laat my neer lê praat vir my van my vertroue my luister na sy stem dis nie van ek hoor net nie dis nie net van dis die een oor in en die ander oor uit nie Dit spreek van luister, dit spreek van gehoorsaamheid, dit spreek van optrede, dit spreek van vertroue in my kant. So met ander woorde, die Here sê en doen alles vir ons. Die Here voorsien in elke behoefte, maar ek en jy as mens maak 'n keuse. En baie kere is dit omgelukkig die verkeerde keuse. Die beveiliging van die kudde Ons verhouding met die Here wil ek vergelyk met die verhaal van Lukas 15. Die verhaal van die verlore seun. Daar was nie meer 'n begeerte in daardie seun al was hy die biologiese kind van daai vader gewees nie. Was daar nie meer 'n begeerte in sy hart om te luister nie? Want hy het gesê ek gaan my erfdeel neem en ek gaan weggaan na 'n ver land sodat ek net nie meer onnig die klank van my vader se stem hoef te wees nie sodat ek die minister opdragte hoef uit te voer nie sodat ek gehoorsaam moet wees nie sodat ek nie hoef te luister nie. Daar was 'n begeerte in sy hart om weg te kom van die Vader af. In 'n verland alles deurgebring sit as hierdie varke verlang. Hoe baie hierlinge van my Vader het oorvloed. Maar hier sit ek en ek wil nou in sy woorde maar kom dink as 'n Jode seun en ek verlang om my maag te vul met 'n onrein bier met 'n vark se voedsel. Ondenkbaar. Ondenkbaar partykeer die plek wat ons geeslik by kan uitkom. Die laagtepunt myn jou keuse. Keuses wat ons maak wat aanvanklik nie so erg lyk like nie. Maar ons maak 'n klein keesetjie. Ek wil sê amper 'n onskuldige keesetjie. En ons eindig op 'n gruwelike plek. Dit praat van my verhouding met die Here. Vertrou ek die Here met my hele lewe. My verhouding waar waar ek alleen saam met die Here is. Waar daar niemand anders te saam met my is nie. Wat gebeur dan? Spreek my alleenheid nog steeds van 'n vertroue, van 'n verhouding met die Here? Wat ek wil nou amper by sê, ongelukkig weet die Here self ons diepste geheime. Maar nou dis nie nou vir my rede om Die Here weet nou alles. En nous ek skaam daaroor of teleergestel of wat ook al nie. Dis juis die geleentheid waar die Here die herder in liefde uitreik na ons. Waar die herder met my en jou bemoeienis kom maak word die herder by ons kom stil staan en 'n besondere liefde in my hart kom uitstort en sê ek het nou die geleentheid om dit wat verkeerd is reg te maak en hy gooi dit in die diepte van die see en hy dink nooit weer daaraan nie. Werp dit van die ooste na die weste sodat nooit weer daar en eens by mekaar kan uitkom nie. Dis die belofte wat die Here vir ons gee. Ons as mens dink baie keer in ons hart, ons kan nie vergewe nie. Maar die Here beloof volkomne vergifnis sou daarom. En ek wil dit vir kantaag voor jou eie deur kom sit. Elkeen van ons apart. My probleme is my probleme, jou probleme, unieke probleme. Dalk jy vir jou eie deur. Hoe lyk jou verhouding met die Here? Ek het hoeftig keer al gevra vriende. Is jy reg om hemel toe te gaan? En dan praat ek nie oor saligheid nie. Ek vra nie of jy weergebore is nie. Dis logies. Jy moet weergebore wees om hemel toe te gaan. Dis baie duidelik in die woord van die Here. My vraag, as ek vra, is jy reg om hemel toe te gaan? Is jy reg om voor die Here te gaan verantwoording doen van alles wat jy gedoen het? Van jou hele lewe. Ek hoop vir jou. Jy het vergifnis gevra. En dan is dit in die dieptes van die see en die Here dink nooit weer daaraan nie. Want as jy voor die Here moet gaan staan met al jou sondes, met al jou verkeerd, ek wil minies indink nie. So ek wil amper nou sê ek pleit. Ek pleit met die liefde van die Here Wat jy ook al daar verkeerd is met jou verhouding met die Here. Nou is die tyd om dit reg te maak. Dit is die geleentheid. Die tweede gedagte, die beveiliging van die kudde en dan wil ek bietjie praat oor onsikerheid in die herder. So vir my gaan dit nou reg oor my. Dit gaan nie nou meer net oor Oor die ander skape en alles nie. Maar dit gaan oor wat ons as mense altyd wil hoor. Ek wil hoor oor die voordele om Christen te wees. Ek wil hoor van wat ek kan kry uit hierdie verhouding uit. Dis 'n verkeerde gesindheid. Ek wil dit net nie onderbreek daarby. Dis nie hoekom ek in 'n verhouding met die Here is nie. Maar ek wil dit tog kom uitlig. Nie om my aan te moedig sodat ek dit kan kry nie om my aan te moedig om my verhouding reg te hou met die Here. Oor dit is wat hy vir ons gegee het. Hy sê vir ons in vers 28 en ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie. Hoor die weerklank daarvan in Johannes 10 vers 11. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Jesus het vir my en jou die dood oorwin die dood wat hierdie gesterf het is net 'n liggaamlike dood hy's nou in die heerlikheid as kind van die Here by God hy het die ewige lewe wat hy nou saam met die Here kom leef saam met hom in die heerlikheid is omdat daar 'n verhouding was met die Vader so daarom Hier het vir my 'n goeie sekuriteitswaarborge my lewe. Dat as kind van God al sterf ek liggaamlik hier op aarde, gee Hy vir my 'n ewige lewe wat ek in heerlikheid kan lewe saam met Hom. En nou wil ek vra: Hoekom wil ons as mense so kortsigtig wees? Maak ons maak voorsiening ons maak op bejun blon binnekaar en alles omdat ons voorsiening wil maak vir hierdie kort tydelike lewe. En ons dink nie aan die ewigheid daarna nie. Ek dink is kortsigtig. Ek dink is baie dom. Waar moet my beleggings wees? Waar moet ek my tyd spandeer? In 'n belegging in die ewigheid. Want dis waarna ek op pad is. Waar ek vir ewig sal met die Here in heerlikheid gaan wees. Vers 28 sê verder en hierdie was vir my 'n baie goeie gemoedsrus gewees. 'n Beveiliging, 'n 'n groot bron van sekuriteit. Vers 28 sê en niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Ek gaan weer lees. En niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Johannes 18 vers 9 getuig ook hiervan uit die wat U my gegee het, het ek niemand verloor nie. Nou as ek hierdie twee gedeeltes saam lees en ek lees dat jy werkwoord in werkwoorde vers 28 niemand sal ooit my hand druk nie dan, dan klink dit vir my amper of daar 'n moontlikheid is of daar 'n stryd is wat dan so op ons lewens gemaak word wat die werklikheid is die aanslaaf van die duiwel op ons lewens en al getuig die Here niemand sal ooit my hand druk nie maar hy getuig en direk ook daarvan dat daar uitdagings dat daar 'n stryd is Maar dit hy dan so die aktiewe een is wat my beskerm, wat my in sy hande toe hou. Maar nou net. En dis kom die woord so wonderlik is. Net ingeval ek bang is. Terwyl ons bewus is van stryd. Terwyl ek en jy bewus is van uitdagings. En terwyl die Here nou sê niemand sal nie. Maar Here net net nou gebeur dit, net nou is daar 'n moontlikheid. Hoor wat sê die Here nou vir ons verder. Net in geval ons wonder. Vers 29. En niemand kan hulle uit die hand van my Vader ruk nie. Hy gebruik 'n ander werkwoord. Niemand sal dit kan doen nie. Maar baie probeer. Maar net in geval jy wonder, dan sê die Here vir ons, maar saam met my wat jou vashou, hou die Vader jou ook vas. En niemand kan hulle uit die hand van die Vader ruk nie. Alkomme sekuriteit vir my en jou. Waar is 'n beter plek om te wees as in die hand van die Here wat oordek is met die hand van God? Die beste plek waar ek en jy kan wees. Vers 29 sê My Vader wat aan hom my gegee het is groter as almal en aan vers 30. Ek en die Vader is een. Is my so mooi. Die gedagte wat die Here vir ons kom gee. Jesus Christus het vir my sondes gesterf. Vir al die sonde wat ek gedoen het regdeur my hele lewe. En ek praat hier nou net. Jy moet nou nie dink as ek praat van sonde, dan dink ek dadelik aan moord of iets gruweliks nie weet jy om nie 'n verhouding met die Here te hê nie. Om nie Bybel te lees nie, om nie te bid nie, is sonde. So ek praat nie eers, dis logies. Ek wil nie eers praat oor die grofbe sondes nie. Ek wil praat oor die klein dingetjies wat ons so maklik oorskla. As die Here my vra, ek moet teenoor iemand getuig, ek moet iemand bemoedig, ek moet bietjie net gesels met iemand. Here, ek het net nie nou tyd nie. Ek sê miskien volgende week. Lyk like die program bietjie anderste en ek my vrou weer van ek is baie geneig daartoe as nou sien my vrou jy moet gou iets doen sê ek ek sal nou nou vanaand lê ek in die bed en dan dink ek ag forander ek, oh, oh, ek al weer ek het weer vergeet want as ek dit nie nou doen nie ek is seker nou op hy Salusa for die 5 stadium bietjie aanvallings begin gebruik of iets maar die Here sê dis verkeerd maar nou sê die Here Hier is ek. Hier is Christus wat vir my sondes gesterf het. En daar's God wat my nou nie oordeel vir my sondes nie, maar wat my net lief kan hê. Wat my net kan versorg. Wat my net kan deurdra en wat aan elke behoefte wil voorsien. Maar wiese keuse was dit? My Jesus is ongelukkig. Ongelukkig hang dit van jou van me, as mens af. Maak die keuse om 'n aktiewe verhouding met die Here te hê. Ek wou net eers gesê net 'n verhouding, maar ek wil sê aktiewe verhouding. Dis nie net van ek ken nie. Ek ken vir Johan baie goed. Ek weet waar hy bly, ek weet waar hy werk, ek weet wie sy kinders. Ek weet wie sy ma en pa, ek weet wie sy broers. Ek weet nie hoe veel Johan weeg nie. Ek weet nie hoe lank is Johan nie. Ek ken nie vir Johanie in daai begrip as jy my verstaan. Ek weet net hoeveel hare op Johan se kop is nie. Maar die Here weet dit alles. Die Here ken elkeen van ons. En die Here vra ek en jy moet hom so ken. Moet hom so vertrou. Daar was 'n uitdaging geweest. Ek sien die tyd is eintlik maar klaar maar ek wil graag net nog 'n gedeelte vir julle lees. En dit gaan oor die opwekking van Lazarus. Dis net die volgende hoofstuk. Johannes hoofstuk 11. En vir my gaan dit nou juist en dit is my illustratief van dit wat ons nou oor gepraat het. Van Lazarus wat sterf, die benoudheid wat daar is. En dan kom seëre nogal vir vir Jesus, die een wat die lief het, Lazarus, hy liefhet, Lazarus. Hey, lê dan so op sy siekbed. En die Here sê ek gaan eers nog 'n bietjie vertoef. En nou dan kom hy. Dis ter wille van geloof in ons harte wat die Here hierdie verhaal kom opskryf het sodat ek en jy sal weet niks is onmoontlik by die Here nie. So wat ook al jou uitdaging, wat ook al jou probleem, wat ook al jou seer mag ons dit aan die voete van die Here kom neerlê want die Here wil vir ons antwoord. Johannes 11 vanaf vers 1. En daar was 'n man siek, Lazarus van Betanië, die dorp van Maria en haar susters, maar sy suster Martha. En dit was Maria wat die Here gesalf het met saalf en sy voete afgedroog het met haar hare, wyse broer Lazarus siek was. Die susters het toe na hom gestuur en gesê: "Here, hy vir wie U lief het, is siek." En toe Jesus dit hoor, sê hy: "Hierdie siekte is nie tot die dood toe nie, maar tot die heerlikheid van God, sodat die seun van God daardeur verheerlik kan word." En Jesus het Martha en haar suster en Lazarus liefgehad. En toe hy hoor dat hy siek is, het hy 2 dae vertoef hy het nog gewag in die plek waar hy was. Eers daarna sê hy aan die disippels: "Laat ons weer na Judea gaan." Die disippels sê vir hom: "Rabbi, die Jode het onlangs probeer om u te steenig. En gaan u weer daar na toe?" Jesus antwoord: "Is daar nie 12 ure in die dag nie? As iemand in die dag wandel, stamp by hom nie omdat hy die lig van die wêreld sien. Maar as iemand in die nag wandel, stamp by hom Omdat hy luk nie in hom is nie. Dit het 'n gespreek en daarna sê hy vir hulle: "Lazarus ons vriend slaap. Maar ek gaan hom wakker te maak." Sy dis die disippels sê toe: "Here, as hy slaap, sal hy gesond word." Maar Jesus het gespreek van sy dood. Terwyl hy terwyl hulle gedink het dat hy van die rus van die slaap spreek. En toe sê Jesus vir hulle ronduit: "Lazarus is dood." En ek is bly. Woorde wat sê die Here en ek is bly om hele ontwil dat ek nie daar was nie sodat jy kan glo maar laat ons na hom toe gaan en Thomas wat Didimus genoem word sê vir sy mede-disippels laat ons ook gaan om saam met hom te sterwe want hulle het nog en hulle gaan probleme kry daar toe Jesus dan gekom het het hy gevind dat hy al 4 dae lank 4 dae in die graf was eintlik al verby enige hoop In Betanië was naby Jerusalem omtrent 2 myl daarvandaan. En baie van die Jode het al by Martha en Maria gekom om vir hulle om vir hulle broer te troos, oor hulle broer te troos, verskoon. Maar toe Martha hoor dat Jesus kom, het sy so hom te gemoed gegaan, maar Maria het in die huis bly sit, baie teleurgesteld. En Martha sê vir Jesus: "Here, as U hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie." Die frustrasie. Maar selfs nou weet ek dat alles wat u van God vra, God hier sal gee. Jesus sê vir haar: Jou broer sal opstaan. Maar daar antwoord hom: Ek weet dat hy sal opstaan in die opstanding in die laaste dag. Jesus sê vir haar: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe. Al het hy ook gesterwe en elke en elkeen wat lewe in my glo sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. En dan vra hy vir haar: Glo jy dit? Sy antwoord hom: Ja, Here. Hy glo dat hy die Christus is, die seun van God, wat in die wêreld sou kom. En nadat hy dit gesê het, gaan sy en roep Maria, haar suster, stilletjies en sê: "Die meester is hier en hy roep jou." Sy toe, toe sy dit hoor, vinnig opgestaan en na hom toe gegaan. En Jesus het nog nie in die dorp geingekom nie, maar was op die plek waar Martha om te gemoed gegaan het. En toe die Jode wat by haar in die huis was en haar getroos het, sien dat Maria vinnig opstaan en uitgaan, het hulle haar gevolg en gesê sy gaan na die graf om om daar te ween. En toe Maria kom waar Jesus was en hom sien, val sy aan sy voete neer en sê vir hom: "Here, as u hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie." Toe Jesus haar dan sien ween en die Jode wat saam met haar gekom het, ook sien ween, het hy geweldig bewoeg geword in sy gees en hom ontstelling gesê: "Waarheid jy lê hom neerge lê." en hulle sê vir hom Here kom kyk. Jesus het geween. En die Jode sê toe kyk hoe lief het hy hom gehad. En sommige van hulle sê kon hy wat die oë van die blinde man oopgemaak geopen het, nie maak dat hierdie man ook die gesterf het nie. En Jesus het weer in homself geweldig beweeg geword en by die graf gekom en dit was 'n spilonk en 'n steen wat daarteë gelê. Jesus sê neem die steen weg. Martha die suster van die oorlede sê vir hom Here hy ryk al Maar dis al 4 dae dood. Jesus sê vir haar: Ek het vir jou gesê as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien nie? Hulle neem toe die steen weg waar die oorledene lê en Jesus het sy oë opgeslaan en gesê: Vader, ek dank U dat U my verhoor het en ek het geweet dat U my altyd verhoor. Maar ter wille van die skare wat rondom staan, het hy dit gesê sodat hulle gaan glo dat U my gestuur het. En nadat hy dit gesit het, gesê het, het hy met 'n groot stem geroep, Lazarus, kom uit. En die oorlede het op, uitgekom en aan hande en voete met grafdoeke gebind en sy gesig sy gesig was toegedraai met 'n doek. Jesus sê vir hulle, maak hom los en laat hom gaan. Die heerlikheid van die Here. Die bemoeienis. Die veiligheid wat die Here vir elkeen van ons bewerk het en waarvoor jy net die Here moet kom vra. So mag ons ontvanklik wees. Mag ons die woord van die Here hoor. Mag ons die verhouding wat die Here vir ons gee, koester. Mag dit vir ons belangrik wees. Mag ons staatmaak op die Here ongeag van omstandighede, ongeag of dit nou kom en of dit verby is, dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor die vergifnis van die Here. Dit gaan oor die liefde, dit gaan oor die bemoeienis wat die Here met ons elkeen wil maak. So mag ons daarvan vir die Here vra. Here, help my. Here, ek is mens. Here, ek maak foute. Vergewe my, Here. Ek wil dit nie weer doen nie. Vergewe my volkomme. En ek wil amper by sê Here, gee dan so ek myself ook sal kan vergewe vir foute wat ons gemaak het. Koop my vry en Here kom maak my weer 'n nuwe skepsel. Mag die Here u elkeen seën. Mag die Here u deerdra. Mag die Here jou gee dat die begeerte wat in jou hart is. Die Here wil dit vir jou gee. Dank van my en van jou af. Amen. Kom ons bid saam. Here dankie vir die foreg wat ons het om hier saam te kan wees. Dankie Here dat ons kan hoor van u bemoeienis met ons as mens. Here dat ons nie eers die eerste tree hoef te neem nie, maar Here dat ons net kan beantwoord dat ons net kan sê ja Here, hier is ek. Here, ek smag daarna. Here, vergewe my. Here, maak my weer nuut. Mag jy u Here In en inder ons elkeen se lewe verheerlik word. Amen. Die slotlied, 'n lied wat praat van uitdagings, praat van te leerstellings wat hom mag voorlê, praat van dinge wat ons nie altyd behoor nie al sou die vrye boom nie bot nie, daar geen oes te meer wees nie. Nogtans sal ek die Here loof, nogtans sal ek glo. Kom ons staan. Ons sluit ons aan met die sing van hierdie lied. Bring net vir jou nooi. As daar iets is wat jou onstel of iets wat jy onseker is of iets wat uh, jy mee stoei op hierdie stadium, jy is meer as welkom om te bel sonder appeltert. Ek sal 'n draaikom maak, ek sal kom kuier. Ek sal net koffie vra. Anders ek kan jy by my kom kuier, ek het baie koffie. Maar ek nooi jou. Moenie net ons was net hier by mekaar en ons hoor die goeie herder en ons gaan nou maar weer aan soos wat ons aangegaan het nie. Maak 'n verandering. Maak die keuse. Die verlore sie het opgestaan en teruggegaan na die Vader se huis. Jou keuse, jou uitnodiging wat ek aan elkeen rig. Praat met my as jy wil saamgesels en ek sal dit met liefde vir julle doen. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangehoor jy laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangehoor jou verhef en aan jou vrede gee. follow me